Het jy al ooit gewonder hoekom jy nooit regtig rus nie? Ons leef in 'n wêreld wat sê hoe meer jy doen, hoe beter doen jy finansiëel en hoeveel meer is jou waarde in hierdie ratreis van 'n wêreld. Yeshua sê iets wat totaal al anders klink. Hy sê ek is die Here van die Sabbat. Hy sê nie doen net jou eie ding nie, of dis jou keuse om te rus of nie. Hy sê ek is die Here van hierdie dag. Vertrou my. Dink vir 'n oomblik daaroor. Wat as die Sabbat nie net 'n opdrag is nie, maar 'n uitnodiging? 'n Geskenk van rus wat jou hart kan bevry. Of ons dink dikwels, as ek nie werk nie, val alles in mekaar, maar Abba Vader sê ek voorsien. Jy moet rus. Onthou hoe Vader vir die kinders van Israel manna in die woestyn gegee het, 6 dae en die 7de dag niks nie. Dit was nie willekeurig nie. Nee, hy wil ons leer om hom te vertrou. Rus is nie luiheid nie. Rus is 'n geloofstap. 'n Erkenning dat hy die beheer het. En wanneer jy rus op sy heilige dag, sê jy stilweg, ek glo U voorsien. Ek glo U sien my. Ek glo U werk alreeds agter die skerms. Die Sabbat herinner ons, jy is nie 'n slaaf nie. Jy hoef nie uit te brand nie. Jy kan op Abba Vader se voorsiening staat maak. Yeshua sê die Sabbat behoort aan hom. So die vraag is nie of jy die Sabbat hou nie, maar kan jy hom genoeg vertrou om regtig te rus? Stop, dink daaroor. Vertrou hom en kyk die volle diens op YouTube. Hierdie rus kan jou lewe verander.